Anna. Daar was 'n vrou wat dag en nag by die tempel gebly het. Haar naam was Anna. Sy was die dogter van Fanuel uit die stam van Asser. Anna het God gedien met vas en gebed, die net mense van God vertel. Anna was al oud, omtrent 84 of dalk ouer. Haar man het nie meer gelewe nie. Sy het 'n weduwee geword, net 7 jaar nadat hulle getrou het. En hulle het al getrou toe Anna nog 'n jong meisie was. Anna was daar toe Simeon met Josef en Maria gepraat het oor Jesus. Anna het God geprys en sy het vir al die regte kinders van God wat in Jerusalem was, vertel van Jesus. Hierdie mense is die kinders van God wat gewag het vir die beloofde redder. Nadat Josef en Maria alles gedoen het by die tempel volgens God se wet, het hulle teruggegaan na Nasaret toe, hulle eie dorpie wat in Galilea was.